In vandag se les gaan ons kyk na kongruensie. Wat is kongruensie? Kongruente driehoeke is twee driehoeke wat presies gelyk is. Dit wil sê die ooreenstemmende sye is gelyk en die ooreenstemmende hoeke is gelyk. So twee kongruente driehoeke is met ander woorde twee driehoeke wat presies op mekaar sal pas. So as ons byvoorbeeld kyk na hierdie twee driehoeke, ons het hierdie driehoek A, B en C en ek het hierdie driehoekie D, E en F, dan sê kongruensie vir ons dat twee driehoeke wat presies gelyk is kongruent. Met ander woorde, die ooreenstemmende sye is gelyk en die ooreenstemmende hoeke is gelyk. So as ons kyk na driehoek A, B, C, dan kan ek sê as AB gelyk is aan DE, dit is sy ooreenstemmende sy. BC is gelyk aan EF en AC is gelyk aan DF. Met ander woorde, kom ons skryf dit net mooi neer. AB is gelyk aan DE, BC is gelyk aan EF en AC is gelyk aan DF. Verder sê kongruente driehoeke vir ons dat die ooreenstemmende hoeke ook mos ewe groot is. Met ander woorde, as hoek B twee blou streepies is, dan is hoek E twee blou streepies. Met ander woorde, hoek B is gelyk aan hoek E. Die ooreenstemmende hoek weer vir C is F en hoek C kan ons dan ook skryf hoek C is gelyk aan hoek F. En die laaste ene wat ons van weet is dat A gelyk is aan D. Met ander woorde, ek kan sê hoek A is gelyk aan hoek D. Nou, omdat hulle so presies is, kan ons gaan sê dat driehoek ABC kongruent is aan driehoek DEF. Met ander woorde, as jy mooi kyk, word kongruensie aangedui met 'n 3 streepie is gelyk aan. Ek sê maar altyd hulle is so gelyk, hulle is so absoluut presies dat hulle 3 streepies gelyk is. Dit is wat kongruensie is. By kongruensie is dit ook baie belangrik dat die benoeming van die driehoeke reg moet wees. So hoek A en hoek D moet op dieselfde plek staan. Hoek B en hoek E moet op dieselfde plek staan. Hoek C en hoek F moet op dieselfde plek staan. Dan kan jy ook sien dat AB en DE staan op dieselfde plek. En net so kan jy sê dat BC en EF op dieselfde plek staan en verder kan ons sê dat AC en DF staan op dieselfde plek. So dit is baie belangrik dat jy die benoeming van kongruente driehoeke reg sal hê. Om twee driehoeke in mekaar kongruent te bewys, is daar 4 reëls wat geld vir kongruensie. Hierdie reëls is natuurlik baie belangrik, want dit is die reëls wat jy altyd gebruik om kongruensie te bewys. Reël 1 praat ons van sy. Dit is die afkorting daarvan. Die lang skryfwyse vir reël 1 is sy. Nou wat beteken dit as ons praat van sy? As ons nou gaan kyk na twee driehoeke, as ons gaan kyk na die twee driehoekies, ons het nog steeds driehoek ABC en driehoek DEF, dan is die eerste reël van kongruensie sy.
Dit beteken, as ons mooi kyk na dit, beteken dit die ooreenstemmende sye moet mos nou gelyk wees. Met ander woorde, AB is gelyk aan DE, of ons het dat BC is gelyk aan EF, of ons het dat AC gelyk is aan DF. So reël 1 sê vir ons, as 3 sye van 'n driehoek gelyk is aan die ooreenstemmende 3 sye van 'n ander driehoek, dan is die 2 driehoeke kongruent. Hier het ons nou gesien dat AB gelyk is aan DE, ons het BC wat gelyk is aan EF, en ons het AC wat gelyk is aan DF. Ek kan met ander woorde daarom sê dat driehoek ABC kongruent is aan driehoek DEF. En my rede is sy. Onthou, dit is altyd hoe ons in meetkunde dit moet skryf, sodat ons 'n rede kan gee. Die tweede reël vir kongruensie is die reël sy hoek sy. Die afkorting skryf ons as SHS, die lang skryfwyse is sy hoek sy. Nou wanneer ons kyk na reël 2, dan het ons weer ons 2 driehoekies. Kom ons noem ons driehoeke IVW en XYZ. Nou reël 2 sê vir ons, die rede is sy hoek sy. Die rede hoekom hierdie hoekie hier in die middel staan, is omdat dit die ingeslote hoek is. Nou, wat is die ingeslote hoek? Die ingeslote hoek is tussen die hoek wat tussen die 2 sye staan wat bekend is. Met ander woorde, as ons daai hoekie I het, is dit die sy wat tussen VI en IW is. Met ander woorde, jy kan hier sien sy hoek. Kom ons sê jy het jou sytjie en jy het jou hoek en jy het jou sy. Dit is hoekom dit 2 sye en die ingeslote hoek is. Nou hierdie prentjie van 2 sye en ingeslote hoek kan op verskillende maniere ook mos nou werk, solank dit net die hoek is wat tussen die 2 sye staan. As ons nou kyk na hierdie voorbeeldjie van driehoek ABC en DEF, dan het ons hierdie hoek is 90 grade en die sye wat vir ons gelyk gegee word is AB en DE en BC en EF. So julle kan nou weer eens sien, ons het die 2 sye en die ingeslote hoek. By die ander voorbeeldjie gee hulle weer vir ons hierdie hoek I is gelyk aan daai hoek L en die sye wat hulle vir ons gee is GI, JL en die ander sytjie is HI en KL. So julle kan hier weer eens sien, dit is 'n sy hoek sy. Met ander woorde, dit is 2 sye en nie ingeslote hoek. Uit hierdie ene uit kan ek dan almal ook sê, as ons by die eerste driehoekies weer begin, onthou hier is vir ons gegee dat X en Y is dieselfde. XY is gelyk aan IV en IW is gelyk aan XZ. So, uit dit uit kan ek sê driehoek IVW is kongruent aan driehoek XYZ.
Z en my rede is sy hoek sy. Onthou nou weer eens die volgorde is baie belangrik. Hierso het ons vir I en X wat gelyk is. En ons het vir IV wat gelyk is aan XY en ons het vir IW wat gelyk is aan XZ. So ons volgorde van benoeming is baie belangrik. By driehoek ABC en DEF kan ek sê driehoek ABC is kongruent aan driehoek DEF en my rede is weer sy hoek sy. Let op na die volgorde van benoeming. By hierdie een kan ek sê driehoek GHI is kongruent aan driehoek JKL en my rede is sy hoek sy. So reël 2 sê vir ons as twee sye en die ingeslote hoek van een driehoek gelyk is aan twee sye en die ingeslote hoek van 'n ander driehoek, dan is die driehoeke kongruent. En onthou nou die ingeslote hoek is altyd die hoek wat gevorm word waar die twee gegewe sye se ontmoetpunt is. Die derde reël van kongruensie wat ons kry, is die reël hoek sy. Met ander woorde, as ons hom afkort, skryf ons hom as HHS. Dit is die verkorting van hoek sy. Met ander woorde, dit beteken as twee hoeke en een sy van 'n driehoek gelyk is aan twee hoeke en die ooreenstemmende sy van 'n ander driehoek, dan is die twee driehoeke kongruent. So as twee hoeke en een sy van 'n driehoek gelyk is aan twee hoeke en die ooreenstemmende sy van 'n ander driehoek, dan is die twee hoeke driehoeke kongruent. Met ander woorde, as ons kry dat hoek B gelyk is aan hoek E en hulle sê ook vir ons C is gelyk aan F en hulle gee vir ons verder dat AC gelyk is aan DF, dan het ek in hierdie driehoeke twee hoeke en 'n sy wat gelyk is. So ek kan sê driehoek ABC is kongruent aan driehoek DEF. En onthou nou net, die volgorde van benoeming moet presies dieselfde wees. So waar hoek B staan, moet hoek E staan. Waar F staan, moet C staan. En waar AC staan, moet DF staan. My rede wat ek dan in hakkies sit is hoek sy. As ons kyk na voorbeeld GHI en hier driehoek JKL en hulle gee vir ons dat GH gelyk is aan JK en hulle gee vir ons dat hoek G gelyk is aan hoek J en verder sê hulle vir ons dat H gelyk is aan K. Dan het ek ook nou weer twee hoeke en 'n sy. Met ander woorde, ek kan hier sê driehoek GHI is kongruent aan driehoek JKL en my rede is hoek sy. Want onthou nou ook volgorde van benoeming, waar G staan moet J staan, waar H staan moet K staan en waar GH staan moet JK staan. Dit is dan die derde reël van kongruensie. So die derde reël van kongruensie sê vir ons is twee hoeke en een sy van 'n driehoek gelyk is aan twee ooreenstemmende hoeke en die ooreenstemmende sy van 'n ander driehoek,
dan is die twee driehoeke kongruent. Reël 4 sê vir ons twee driehoeke is kongruent, wanneer dit gebeur dat al twee die driehoek 'n 90 grade hoek het, hulle skynsy presies gelyk is en een van hulle reghoeksye presies gelyk is. Met ander woorde, as ons gaan kyk na ons twee driehoekies, as ons kyk na driehoek ABC en driehoek DEF en hulle gee vir ons dat hoek B en hoek E 90 grade is en verder gee hulle vir ons dat BC gelyk is aan EF en AC is gelyk aan DF. Dan kan ek nou mooi my rede sien, my 90 grade hoekie en hierdie is mos my reghoeksy en hierdie is my skynsy. So as ek nou kan sê die rede vir kongruensie is dan 90 grade skynsy en 'n reghoeksy. So ek gaan sê driehoek ABC is kongruent aan driehoek DEF. En wat baie belangrik is ook weer, is ons volgorde van benoeming. So waar B staan, moet E staan. Waar BC staan, moet EF staan. En waar AC staan, moet DF staan. Goed, ons volgende voorbeeldjie het ons hierdie hoekie G en J is ons 'n 90 grade hoeke. Nou sê hulle vir ons verder dat GH gelyk is aan JL. En verder gee hulle vir ons skynsytjies is gelyk. Met ander woorde, hierdie HI is gelyk aan KL, want julle kan nou mooi sien, HI en KL is my skynsye, al staan hierdie driehoek nou bietjie op sy kop. Met ander woorde, ek het my 90 grade hoek, ek het my reghoeksy en ek het my skynsy. Nou net so hierso het ek my 90 grade hoek en let nou mooi op, daai is my reghoeksy en hierdie onderste sytjie bly my skynsy. So hier gaan die volgorde van benoeming mos nou baie belangrik wees. So as ek het driehoek GHI, moet ek sê is kongruent aan driehoek G, waar G staan moet J staan. Dan gaan hy na H toe, dan is dit L en dan K. Met ander woorde, as ek nou mooi kyk, kan ek sien G en J staan by mekaar. GH en JL moet op dieselfde plek staan en HI en LK. En my rede vir kongruensie by al twee hierdie gevalle is dan soos ek in die hakkie geskryf het, ons moet altyd ons redetjie byskryf, 90 grade skynsy en 'n reghoeksy. Hierdie rede vir kongruensie is 90 grade skynsy en 'n reghoeksy.
Hier moet ons nou net mooi seker maak van ons benoeming. Maar as ons kyk na wat vir ons gegee is, dan gaan ons sien hier is vir ons 'n 90 grade hoek gegee. Hierso is vir ons 'n skynsy gegee en hierso is vir ons 'n reghoeksy gegee. So, ons het ons 90 grade hoekie, ons het ons reghoeksy en ons het ons skynsy. Met ander woorde, ek kan hierso sê dat driehoek ABC kongruent is aan driehoek. Nou moet ons mooi kyk. ABC gaan kongruent wees aan driehoek PQR. En my rede is 90 grade, skynsy en 'n reghoeksy. As ons kyk na driehoek KLM en driehoek VWX, dan gaan ons nou sien, ons het ooreenstemmende sye. Met ander woorde, KL en XW stem saam, stem ooreen. LM en XV stem ooreen en KM en VW stem ooreen. Met ander woorde, as ons gaan kyk na sy rede, dan kan ek hier sê driehoek KLM is kongruent aan driehoek KLM moet wees WXV. En my rede gaan wees sy. Want onthou nou, ons moet mooi kyk waar KL staan, moet XW staan. Waar LM staan, moet XV staan. En waar KM staan, moet VW staan. Dit is dan al die reëls rondom kongruensie. Jy kan nou hierdie reëls gaan toepas deur jou huiswerk te oefen.